Julle kan vir my, as julle by julle Bybel sê, kan julle vir oopmaak daar so in Spreuke hoofstuk 7. Spreuke hoofstuk 7. Spreuke hoofstuk 7. Prys die naam van die Here. Ek wil vanmôre, ek wil nie te lang besig wees nie, maar ek wil vir julle 'n boodskap bring wat ek vanmôre eintlik hoop vir mense ook 'n wake-up call sal gee. En dit is nogal iets wat ons osself moet afvra. En as ek vanmôre se boodskap 'n titel kan gee, wil ek dit noem: waarmee is jy besig? Waarmee is jy besig? En ons gaan saam lees in Spreuke hoofstuk 7, maar voordat ons Spreuke 7 gaan lees, gaan ek twee gedeeltetjies vir julle in die woord lees. Ons gaan hoofsaaklik konsentreer op Spreuke 7, maar ek gaan vir julle twee teksgedeeltetjies lees wat ek net vooraf wil lees. En die eerste gedeelte wat ek graag wil lees is daarso in Johannes hoofstuk 14. Johannes hoofstuk 14 vanaf vers 1 tot en met vers 4, 'n baie bekende gedeelte in die woord van die Here. En hierdie gedeelte sê: laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Nou, hierdie gedeelte kom Jesus en hy praat met sy disippels en hy sê vir hulle, hy gaan weggaan vir 'n tyd om vir ons te gaan plek voorberei. Hy gaan vir ons in sy Vader se huis 'n plek voorberei en dan gaan hy ons kop haal. Wanneer gaan dit gebeur? Met die wegraping, né? Gaan hy ons kom haal en dan gaan ons na hom toe gaan. Nou kom ons ook in Lukas hoofstuk 18 vers 8, ook 'n baie bekende gedeelte wat ek ook al baie oor gepraat het. Lukas 18 vers 8. En hierdie gedeelte sê: ek sê vir julle dat hy gou aan julle reg sal doen. Maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind? Nou hierdie is nogal 'n baie ernstige gedeelte in die woord. So die eerste gedeelte sê die woord van die Here vir ons dat Jesus het gegaan om vir ons plek te gaan voorberei. En hy sê as dit nie so was nie, sou hy vir ons sê, sodat dit is nie alleen nie. Hy gaan om vir ons plek voor te berei. En dan kom hy in die tweede gedeelte, hy sê dan gaan ek julle ook kom neem sodat julle kan wees waar ek is. En dan sê hy, hy gaan ons kom haal. Maar dan kom daar die waarskuwing in Lukas hoofstuk 18 wat sê ek sê vir julle dat hy gaan julle reg sal doen, bedoelende hy sal geregtigheid laat geskied teenoor die kinders van die Here. Maar daar kom die waarskuwing: as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind? En dit is nogal 'n groot vraag wat gevra word in die opsigte: as Jesus gaan terugkom, sal hy die geloof by jou vind? Ek lê vanmôre met julle mooi oplet. Moenie dat jou aandag nou afgetrek word nie. Let vanmôre baie mooi. As Jesus gaan terugkom, gaan hy die geloof by jou vind? En die vraag wat ek jou vra is: waarmee is jy besig terwyl die bruidegom talm om te kom? Waarmee is jy besig terwyl die bruidegom talm om te kom? Nou kom ons by Spreuke hoofstuk 7. En as ons nou hierdie gedeelte gelees, gaan dalk in die begin dalk nie vir jou sin maak nie. Maar dit gaan wel vir jou sin maak soos wat ons die gedeelte gaan ontleed. En soos wat ons in hierdie gedeelte gaan praat. Toe ek hierdie gedeelte lees, het iets tot my hart gespreek. En ek wil die vraag vanmôre vra: waarmee is jy besig? Gaan Jesus die geloof by jou vind terwyl die bruidegom talm om te kom? Spreuke hoofstuk 7. Ons gaan daai hele gedeelte lees. Ons gaan die hele Spreuke 7 lees. Ons gaan lees daar vanaf vers 1. My seun, onderhou my woorde en bewaar my gebooie by jou. Onderhou my gebooie, dan sal jy lewe. En my onderwysing soos jou oogappel. Bind dit aan jou vingers en skryf hulle op die tafels van jou hart. Sê aan die wysheid, jy is my suster, en noem die verstand jou vertroueling, sodat hulle jou kan bewaar vir die vreemde vrou, vir die ontugtige wat met haar woorde vlei. Want ek het deur die venster van my huis en deur my tralievenster uitgekyk, en ek het onder die eenvoudiges gesien, onder die jong mense, 'n verstandelose jong man opgemerk wat op die straat verbygaan en naby haar hoek en in die rigting van haar huis stap. In die skemer in die aand van die dag, in die middel van die nag en die donker,
En kijk, daar komt een vrouw om tegemoet, soos een hoer aangetrek en lustig van hart. Zij is onrustig en losbandig. Haar voeten kan niet in haar huis blijven. Nie. Nou buitenkant, dan weer op je pleine. En zij staan bij elke hoek en loer. En zij het om gegryp en om gesoen, met de onbeschaamde gezicht voor hom gesê, ek moest dankoffers bring, vandag het ek my geloftes betaal. Daarom het ek uitgegaan om jou te ontmoet en om jou aangezicht te soek en ek het jou gekry. Ek het my bed met dekens opgemaak met bondspreie van Egyptiese linne. Ek het my bed besprinkel met mirre, alweer en kaneel. Kom, laat ons dronk word van die liefde tot die môre toe. Laat ons mekaar vrolijk maak in welliste. Want my man is nie thuis nie. Hy het ver weg op reis gegaan. Die geldbeurs het hy met hom saamgeneem. Teen die dag van volmaan sal hy eerst thuis kom. Sy het hom verlei deur haar baie mooi praatjies. Deur die gladheid van haar lippe het sy hom verlok. Hy loop skielik achter haar aan soos 'n bees na die slagpaal gaan. En soos voetboeie wat dien tot tuchtiging van die sot, totdat die pijl sy lewer splits, soos een voel haastig na die vangnet vlieg, sonder om te weet dat het in koste van sy lewe is. Hoor dan nou my seuns, en luister na die woorde van my mond. Laat jou hart nie afwyk na haar wee nie, dwaal nie rond op haar paaie nie, want baie is die gesneeweldes wat sy laat val het, en talryk allemaal wat deur haar vermoor is. Haar huis is weer na die doodryk, wat afdaal na die kamers van die dood. Nou hier kry ons een baie grafiese illustratie van een bandelose vrou, een tuchtelose vrou, wat die Bybel sê, sy is aangetrek soos 'n hoer, en sy staan op die straathoeke en sy kyk, en sy sien een verstandelose jongman, en sy gaan verlei hom, en sy vat hom na haar huis toe, en sy sê vir hom, sy het haar geloftes betaal, nou wat hulle gedoen het in die Oud Testament is, as hulle geloftes betaal het, beteken, hulle moes elke maand, in die tyd van die onreinheid, moes hulle eers offers gebring het, om weer rein verklaar te word, en sy die begoeders, en sy sê wel, sy is ons nou rein verklaar, sy jy kan met haar ureer, en sy is reg, en sy het die man verlei, en dan sê die Bybel vir hom, op die einde van die dag, is dit de weg na die dood. Nou wil ek vanmorgen vra, waarmee is jy bezig? Die groot vraag wat gevra word, as Jesus sal kom, gaan hy die geloof by jou vind. Waarmee is jy bezig, terwyl die bruidegom talm op te kom? Nou, toe ek hierdie gedeelte lees in Spreuke 7, toe sien ek baie duidelik die vyandse taktiek om die kinders van die Here te mislei. En as ons dit is, bykie gaan oortrek na vandagse tyd toe, dan kan ek nogal baie van die vyand sy aansla en sy aanvalstegniek op die kind van God sien, wat hier gebeur het. Want hier so kan ons nou sien dat, in die eerste plek, wat was die bandelose vrou sy rede gewees? Sy het gesê, die bruidegom, haar man, is weg op 'n ver reis, hy het weggegaan. En hy gaan eers met die nuwe maan, gaan eers weer terug wees. Hy het die geldbeurs saam met hom gevat. Nou wat sê die woord van die Here vir ons in Johannes 14? Laat julle hart nie ontstel word, die glo in God, glo in my. Die huis van my vader is een baie wonings. Hy sê, ek het gegaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het, gaan ek weer terugkom, om julle te kom neem waar ek is. Jy sien, in die gedeelte toe ek dit lees, toe besef ek, maar die bruidegom is weg. Hy het gaan voorberei, het gaan plek voorberei. En wat bly op die aarde achter? Die bandelose vrou. Die vyand wat rondloop, wat hy sê so, sy loop rond, en sy kyk wie sy kan versoek. As jy gaan lees daar so, in die gedeelte van die woord van die Here, sê, want ek het die vensters van my huis en my tralievenster uitgekyk, en ek het onder die eenvoudig gesien, onder die jongmense, verstandelose jongman opgemerk, en dan sê sy daar so, sy het, haar voete bly nie in haar huis nie, en sy, nou buitenkant dan weer op die plein, en dan staan sy by elke hoek en loer. Nou wat, toe ek daai gedeelte lees, toe kom een gedeelte in die woord by my op, wat vir sê in Genesis 4 vers 7, kom die gedeelte by my op, en daai het toe Kain vir Abel doodgeslaan het, of wou doodgeslaan het, dit het in sy hart opgekom, toe kom die Here en hy sê daar so van my Genesis 4 vers 7, ek gaan het vir julle lees, hy sê, is daar nie verheffing as jy goed doen nie, as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, en sy begeerte is naar jou, maar jy moet daar oor heers. Jy sê, die woord van die Here het al by Kain gekom al, en hy het vir hom gesê, die sonde lê en loer vir jou.
En hier sien ek ook dat die vijand, die tuchtig, die bandeloze vrou, is een type van die vijand, is een type van die duivel, is een type van die vijand wat die kind van God wil verlei om dit te mis wat die bruidegom voor ons gaan voorbereid het. Ek hoop julle sien al die prentjie raak. En wat sê die woord vir jy vir ons? Net als die sonde lê en loer vir jy, net soos die bandeloze vrou, sy loer wie sy kan gryp, sy loer wie loop rond. En dan is er nog een ander gedeelte waar die woord van die Heere ook van sê in 1 Petrus 5 vers 8, hy sê, wees nuchter en waakzaam, want julle teenstander die duivel loop rond soos een brullende leeuw, en hy soek wie hy kan verslind. Jy sien, hy soek een open target, hy soek die verstandelose jong man. En as ek praat van, praat ek van die vrouwens ook, ek gebruik hierdie nou as een illustratie, dat jy kan verstaan waarvan ek praat, vir die kind van God. Hy soek hy verstandelose persoon, wie hy kan verslind, wat sal val vir sy triks, wat sal val vir sy leens. En wat is die vijandse doel? Johannes 10 vers 10 sê vir ons, die dief het gekom net om te steel, te slag, en te verwoes. Hy wil die koekies bak saam met jou nie, hy wil die saam met jou keier nie, weet nie wat is die duivelse plan vir jou? Hy wil van jou steel, slag en verwoes, hy wil jou leven uit mekaar uitrak, hy wil jou wegtrek van God af, hy wil hy met jou prijs verloor. Want wat het Jesus gesê, hy het gaan op ons plek te bereid, en hy gaan weerkom, om ons te kom neem waar hy is. En hy sê vir ons, hardloop julle wedloop, julle oog gevestig op Jesus, die volleinder van die geloof. En dan sê hy nou so, wat die Paulus ook geskryf het, gesê, hy het alles as drek beskou, en hy strak hom uit om, en hy lewe sy lewe om die hoë roeping van Christus en God te ontvang. Wat was dit, ek ook al vir julle genoem, is die wegraping. Hy het geleef met daai begeerte om by God te wees, en by Christus te wees. Maar wat doen die vijand? Net soos hierdie bandeloze vrou, kom met allerhande taktieke, om hierdie jong man te verlei. En weet jy wat is die beste van alles? Hierdie bandeloze vrou, hierdie tuchtelose vrou, het precies geweet hoe om hierdie jong man te gryp, hoe om hierdie jong man te verlei. En net so weet die vijand ook hoe om jou te verlei. En daarom sê die woord van die Here, ek en jy moet waakzaam wees, ek en jy moet oppas, ek en jy moet wakker wees. Ons moet nie toegee daarvoor nie. Nou, hoe reer die bruid by die vijand? Want dan wat nou in hierdie gebeelte gebeur het, is plein hoererij. Maar hoe reer die bruid? As ek praat van die bruid, praat ek nou van die ware weergebore, geestvervulde, bloedgewaste kinders van die Here, wat aan Jesus behoort, terwijl hy weg is. Sien ek daar is fout onder die bruid? Ek sien die bruid is bezig om te reer met die vijand. En hoe kan dit reg? Daar is verskillende aspekte wat hier een rol speel, wat hier lees ons in die gedeelte. En ek wil voordat ons gaan kyk na die gedeelte, wil ek eerstens vir jou die vraag vraag, en ek wil jy met jouself hierdie vraag, die eerlijke vraag vraag, en jouself dit vir jou eerlijk antwoord. Die eerste vraag die jou vraag is, hoekom dien jy die Here? Hoekom dien jy die Here? As jy my nou een antwoord begin, as ek vir jou vraag, hoekom dien jy die Here? Wat gaan jou antwoord vir my wees? Nog een vraag wat ek wil vraag is, hoekom beskou jy jouself as een kind van God? Hoekom beskou jy jouself as een kind van God? Dan wil ek jy nog een vraag vraag. Waarom is jy een Christen of een gelovige? Waarom? Wat is die rede vir jou geloof? Weet jy, een paar mense gaan nie vir my die vraag kan antwoord nie. Waarom glo jy in God? Jou geloof is, ek wil jou vraag, hoekom dien jy die Here? Weet jy, nou gaan baie mense vir my baie antwoorde hierop gee. En ek weet nie wat jy geantwoord nie. Jy moet die vraag nou vir jouself antwoord. Maar as jy jou geef vir jouself in jou eie hart, in jou eie gedagtes, kan antwoord. Jy hoef nou nie vir my comments te los, hoekom jy nou die Here dien nie. Dit is een vraag wat jy vir jouself moet vraag. En nou gaan ek vir jou sê, wat is die antwoord? Wat is die regte antwoorde? En as jou antwoorde enige iets anders is behalwe dit, dan is dat fout. As ek vir jou moet vraag, waarom dien jy die Here? Waarom is jy een Christen? Waarom beskou jy self as een kind van God? Wat is die rede vir jou geloof? Hoekom glo jy in God? Baie mense gaan vir my sê, ek glo in God omdat ek so geleer is van klein tyd af. Ek dien maar die Here omdat dit maar my geloof is, dit is maar hoe ek groot geword het. Ek gaan vir my sê, ek dien die Here omdat ek wil hel toe gaan, ek is bang gaan hel toe.
En dan is gaan vir sê, ek is bang gaan verloor, so ek dien die Here omdat ek bang is ek gaan hel toe. Ander mense gaan vir my sê, "Well, ek is eerlijk met jou, ek weet nie hoekom nie, ek is maar net 'n Christen omdat ek 'n Christen is." Wat ook al jou antwoord is, ek wil vir jou gesê, wat is die regte antwoord? In die eerste plek is, hoekom dien ons die Here? Hoekom is ons kinders van die Here? En hoekom is ons Christene? Hoekom glo ons in God? In die eerste plek is, hy is die skepper van die hemel en die hemel en die aarde. Hy is God, hy is die Alfa en die Omega. Die tweede ding is, hy het ons lief gehad om ons vry te koop van die sonde en die dood. Hy het jou so lief gehad, dat hy sy seun gestuur het, sodat jy die ewige lewe kan kry. Weet jy wat? Jy dien nie die Here, jy moet nie die Here dien omdat jy bang is jy gaan hel toe nie. Dien God omdat hy jou vrygekoop het van die hel. Baie mense sal vir my sê, maar ek dien die Here maar net omdat ek bang is jy gaan hel toe. Dan dien ek gelukkig jy dien God met opregte hart nie. Ek dien die Here en ek het hom lief en ek het hom terug lief. Omdat ek besef wat hy vir my aan die kruis gedoen het. Omdat ek besef waarvan het hy my vrygekoop. Ek was bedoel om verlore te gaan en hy het my gered. Hy het geen rede gehad om het te doen nie. En hy het my vrygekoop. Hy het my nuwe lewe gegee. Hy het my nuwe hoop gegee. Want ons almal het gesondig en ontbreek ons in die heerlikheid van God. Maar hy het ons so lief gehad dat hy sy seun gegee het. En hy het my eerste lief gehad en daarom het ek hom lief. Hy het my vrygekoop van my sonde. Hy het my losgemaak daarvan. Hy het my 'n nuwe lewe gegee. Hoe kan ek hom nie lief hê nie? Hoe kan ek hom nie dien nie? Baie gaan vir my sê, maar ek dien ook die Here omdat hy vir my sorg. Wel, as jy, ek sê altyd vir mense, soek eers God se hart, dan sal jy sy hand ook vind. Baie mense dien net die hand van God. Maar hulle soek nooit die hart van God nie. En dit is wat ek die eerste vraag, is, hoekom in die eerste plek dien jy die Here? Nou, as ons gaan kyk na hierdie tugtelose vrou, hoekom was sy getrouwd aan haar man? Hoekom het sy aan haar man behoort, as sy hom in elk geval nou wil verneek? As sy in elk geval nou met die wêreld wil roer? Dan wil ek vir die Christen dieselfde vraag vra. As jy jou hart en lewe oorgegee het vir die hemelse bruidegom, as jy jou hart en lewe oorgegee het vir Jesus, as jy aan hom behoort, as jy hom liefhet met jou hele hart, waarom wil jy nog die wêreld en sy dinge dien? Waarom wil jy nog te mekaar raak met die wêreldse gemors? Waarom wil jy nog vasbly in jou sonde? Waarom wil jy weer terugval in jou sonde? Jy is dit waarvan God jou vrygemaak het. Jy is dit waarvan hy jou gered het. Waarom wil jy dit weer terugverdraan? Dan is dit net soos hierdie jong man wat met die bandelose vrou te mekaar raak. Dan wil ek eintlik vir die vrou sê, ek glo nie sy het haar man lief nie. En so wil ek vir die Christen ook sê, ek wonder of jy werklik God lief het. Mense begin nog vir my, Henko, hoe kan ek God lief het? Wel, as jy besef wat hy vir jou gedoen het in die kruis, as jy besef hoe groot sy liefde vir jou is, hoe kan ek hom nie terug lief hê nie? Hoe kan ek hom nie terug lief hê nie? Hoe kan ek nie my lewe vir hom wil oorgee nie? As my alles aan hom verskuldig is. Dan vraag ek eintlik, hoe lyk jou verhouding met die hemelse bruidegom? Want weet jy, ek hoor baie male waar die kinders van die Here sê, "Ooh, ek is 'n kind van die Here, maar ek is 'n stoute kind van die Here." Jy lieg. Jy is net soos die jong man wat met die bandelose vrou die mekaar geraak het. Jou verhouding met God beteken eintlik niks. Ek hoor jy, ek sê dit vir jou stryd. Jy blaf jouself. Jy sê, as ek besef wat het Jesus vir my in die kruis gedoen, as ek besef wat sy offer hy vir gebring het, as ek God lief het met my hele hart, gaan iets in my verander. Ek gaan die wêreld sy dinge haat. Ek gaan die sonde haat. Ek gaan dit verafskie. Want ek weet, dit vat my weg van my hemelse bruidegom. Ek wil niks daarmee te doen hê nie. Want dit gaan veroorsaak dat daai verhouding tussen my en my hemelse Vader versier word en afgebreek word. Waar die Bybel sê, daar word 'n muur van skeiding tussen ons gebou. As jy bietjie in sonde geval het, nou, jy het probeer bietjie bid, gaan try dit bietjie. Dan kyk jy besef van, wie kan met vrymoedigheid sommer net bid? Nee, jy voel skuldig. Jy kan sommer voel, daar's 'n muur tussen julle. Jy kan sommer voel, daar's, jy kry skaam vir wat jy gedoen het. En dis wat sonde doen.
waarom dien jy die Here? Waarom wil jy die Here dien? Dis wat Jesus wil gevra het. Jy kan die twee Here dien nie. Wat het Elia, vir die Baal profeet op die berg Karmel gesê? As God God is, dien hom. As Baal God is, dien hom. Maak 'n keuse. Jy kan nie al twee dien nie. Geen een kan twee Here dien nie. Jesus het ook gesê, jy gaan of die een verag en die een meer lief hê. Nou vraag vir jou, jy wat twee Here dien, jy wat jouself bestempel as 'n kind van die Here, maar nog steeds in die wêreld sit. En dan praat van die wêreld, praat van die dinge van die wêreld. Ons is in die wêreld, by die van die wêreld, maar jy wat nog steeds die mekaar is met die wêreldse dinge. Jy wat nog steeds met sonde en ongeregtigheid en met al die goed wat die mekaar is. Ek wil nou vir jou vra, wat se Here dien jy? Wat sê dien jy die meeste? Wat sê dat jy meer lief? Kom maar garandeer jou, jy gaan die wêreld meer lief hê as God. As jy eerlik is met jouself en jy gaan vir jouself sê, as Jesus jou daai vraag moet vra, wat een het jy meer lief? Gaan ek jou garandeer, jy gaan sê jy die wêreld meer lief as vir God. Dan wil ek jou sê, wel, wat help het jy die Here? Maak 'n keuse. Ek het al een keer gesê, dit gaan baie kras klink wat ek nou sê, wat ek nou gaan sê. Jy kan nie die Here halfpad dien nie. Jy kan nie met een voet in die wêreld staan en die ander voet die Here mee wil dien nie. Maak 'n keuse. Jy is of warm of koud, maar nou dat jy lou is, wat sê die woord vir jou? Ek sê dit met my mond uitspieg. Geen een kan twee meesters dien. Hy kan nie twee Here dien nie. Waarom dien jy die Here? Waarom beskou jy jouself as jy met die tigtelse vrou by mekaar wil raak? Die tweede punt is wat ons gaan kyk in hierdie gedeelte is. Wat het hierdie bandelose vrou gedoen om hierdie jong man te kry om te val vir haar leuns? In die eerste plek kry ons hierso die geval, sy het hom gegryp en sy het hom gesoen met 'n onbeskaamde gesig vir hom gesê, ek moes my dankoffers bring, vandag het ek my geloftes betaal, daarom het ek uitgegaan om jou te ontmoet, om jou aangesig te soek, en ek het jou gekry. Ek het my bed met dekens opgemaak, met bonsspreie van Egiptiese linne, let wel, Egiptiese linne. Ek het my bed besprinkel met mirre, alweer en kaneel, al daar goed betekenis, ne. Kom, laat ons dronk word van die liefde tot die môre toe, laat ons mekaar vrolik maak in welliste. Dan sê hy daar so in vers 21, sy het hom verlei deur haar baie mooi praatjies, deur die gladheid van haar lippe het sy hom verlok. Nou die tweede aspek van hierdie hele beginsel wat ek wil vra is, wat glo jy? Wat glo jy? Want kom ons gaan kyk nou in hierdie geval nou, die bruidegom is weg. En nou bly die vyand oor op hierdie aarde en hy kom en hy wil steel en slag en verwoes en hy wil mense wegkry van die bruidegom af. Hoe kry hy dit reg? Wel, een ding wat ek nogal agterkom wat hy doen is, hy gebruik geloof nogal op 'n baie groot platform om mense te mislei. En weet jy wat is my nogal interessant? Hy gebruik baie valse leerstellings. En hy gebruik false teachers. Nou wat nogal vir my ook interessant is, wat ek ook al opgetel het van hierdie valse leraars, dat volgens hulle is al die ander wat die waarheid praat, of wat die waarheid van die woord verkondig, wat deel wat die woord sê, volgens hulle is hulle ook false teachers. So wees nou reg en wie staan nou verkeerd? Want die een groep sê, hierdie is 'n valse lering, daai groep sê, nee, maar daai ouens is nou verkeerd. Wie staan nou reg en verkeerd? Hoe gaan ons onderskei wat reg en verkeerd is? Dis waarom God vir ons sy woord gegee het. Wie stem ooreen met die woord van die Here? En in die konteks met die woord van die Here? Wie stem ooreen met die boodskap van die kruis? Dis waarin alles moet gemeet word, is die evangelie boodskap. As die leerstelling nie daarmee ooreenstem nie, dan is dit 'n vals leerstelling, so maklik soos dit. En hierdie, baie van hierdie vals profete vandag, net soos hierdie vrou, kom met haar mooi woorde, sy sê het hom verlei deur haar baie mooi praatjies, deur die gladheid van haar lippe, het sy hom verlok. Weet julle wat sien ek in vandag se tyd, met valse teachers, en valse leerstellings? Oeh, hulle kom met so baie mooi praatjies, en hoe hulle kom met baie, met sulke oortuigende woorde, om jou te oortuig van 'n saak. En dan val mense vir daai leuns. Nou, wie is dan nou reg? Hoe gaan ek toets of dit wat aan my geteach word, dit wat aan my voorgehou word, die waarheid is? Die konteks van die woord en die boodskap van die kruis.
Die centrale boodschap van die kruis, die evangelie. Mede daaraan. Als het die toets van die evangelie kan doorstaan nie, dan is het een vals leerstelling. Zo makkelijk is dit. So die vraag wat baie kinders van God hulle self moet afvra is, en hier is een toets dat elke mens voor homself moet doen. Want onthou wat die Jesus gevra, as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Dan moet jy vir jouself vra, maar oké, okay, wat glo ek? Ek gaan een toets. Wat is die fondatie en die voorwerp van my geloof? Wat glo ek ten opzichte van redding? Nou, wat zal Jezus bij jou vinden als hij komt? Wat zal Jezus in jouw geloofsleven vinden? Is jij bezig met godsdienstige speelikies? Of is jij bezig met God? Staan in verhouding met die Here. En weet je wat is die hartseer ding? Baie mensen vandaag en baie kinders van die Here is vandaag bezig met godsdienstige speelikies. Hulle is so bezig met godsdienst dat hulle vergeet van die God. Wie hulle veronderstel is om te dien. Maar als God naar hulle harte gaan kyk en naar hulle harte gaan deursoek, dan is hulle harte eindelijk ver van die Here af. Kom ons vra een paar vrae rondom het oor wat glo jy? Nou wat is die evangelie boodskap? Jezus Christus hom as gekruisigde. Dat Jezus gekruisig is, begrawe is, weer opgestaan het. Dat alles volbring is aan die kruis. Dat hij die prijs betaal het. Jezus in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan naar die Vader behalwe door my nie. Hy sê vir ons daar in 1 Johannes 1 vers 9, as jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig om jou te vergewe en jou van alle ongeregtigheid te reinig. Hy sê daar in Romeine hoofstuk 10, daar vanaf vers 9 af, dan sê hy wie die naam van die Here aanroep sal gered word. In 1 Johannes 5, daar is van vers 11 en 12, en sê daar, hy wie die Seun het, het die lewe. Hy wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Efesiërs 2 vers 8 en 9, wat vir ons sê, deur genade is julle gered, nie dat julle werk nie, dit is een gave van God, zodat niemand mag roem nie. Dis wat die woord sê, dis die boodskap van die kruis, dis die fondatie, waarin ons geloof verplaas. Jezus is een volbringde werk aan die kruis. En als die leerstellings wat ek glo, nie oor een stem daarmee nie, dan is dit een vals leerstelling. Nou wat gebeur met die bandelose vrou? In vandagse tijd is hier baie bandelose teachers, baie bandelose vrouwens, wat met mooi praatjies kom. Sy sê, sy het omverleid door haar baie mooi praatjies, door die gladheid van haar lippe, het sy omverlok. Weet jy, dat is die probleem ook in vandagse tijd? Mense ken nie self die woord nie. Mense het lui geword om die woord te bestudeer. Hulle sal eerder aan WhatsApp boodskapie luister, of 'n YouTube video kyk, of hulle sal liewerste na hierdie prediker luister en daai prediker luister en daai boodskap en hierdie preek en daai preek. Hulle is so vol gepreek. Hoeveel keer lees jy die Bybel self? Wanneer sonder jy self af met die woord van die Here? Hoeveel keer saai jy die woord van die Here in jou hart? Wanneer sonder jy af van jou binnenkamer en gaan sê, Here, praat met my deur die woord? Hoe baie saai jy die woord van die Here in jou hart? Weet jy, dan sit dit vir my een wonder dat mense so makkelijk mislei word nie. Weet jy, ek wil jou gou hierdie vraag vra, vat jou ouderdom. Hoe oud jy ook al nou mag wees. En wees nou eerlijk met jouself, moet asseblief die comments los of dit verander, of probeer super vir mense wys hoe heilig jy nou is en dan los jy dan die comment nou hoeveel keer jy dit dan gedoen het nie. Ek stel die belang om het te hoor, dit is een vraag vir jouself hierdie. Hoe oud is jy nou? Antwoord het vir jouself, jy hoef het dan nie openlik te openbaar te maak nie. En in die aantal jare wat jy nou so oud is, hoeveel keer het jy die Bybel byvoorbeeld deurgelees? Hoeveel keer het jy regtig waar intens die Bybel deurgebestudeer, gelees en gebestudeer, om te weet wat God se woord sê? En as ek nou moet vra, as ek eerlik moet sê, en dan moet nie jou hande opsteek nie, maar as jy kan eerlik sê, nee, ek het nog nooit, dan wil ek vir jou vra of ek het om een keer. Dit is die belangrikste boek in jou leven wat jy kan leef en lees. Jy het hom nog nooit deurgelees nie. Jy het, of een keer miskien. Sê gou vir my, wat is die kans dat jy mislei kan word?
Wat is die kans dat jij verkeerd geteach kan worden? Dit is die probleem met die kinders van die Here vandaag. Mijn volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis. Maar omdat jy die kennis verwerp het. Baie predikers kan vir jou enige iets vertel. As het nie volgens die woord reg is nie, en in context met die woord reg is nie, dan is het een false teaching. Weet je wat is my so mooi vir die mense van Berea? Gaan lees daar in Handelinge 17. Die mense van Berea, Paulus het al by hulle gekom en hy preek vir hulle. Maar as sê die woord vir hulle, hierdie mense was meer edelmoedig as die mense in Thessalonica. En hulle het elke, hulle die woord met welwillendheid ontvang, maar het elke dag die skrifte ondersoek of die dinge so waar is, of die dinge so is. Hulle het selfs Paulus, wat drie kwart van ons Nuwe Testament geskryf het, nie as sy woord net vir soetkoek opgeëet nie. Hulle het hom gaan opcheck, hulle het gaan kyk, maar luister, so is dit die waarheid wat hy preek. Stem dit ooreen met die context van die woord. Maar in vandagse tyd, mense het gelei geword. Ek gaan het recht sê, mense het lei geword. Nee, is makkeliker op WhatsApp, voordat ek gaan slaap, om gauw een boodskapje te luister, in plaas om in my binnenkamer te gaan afsonder, en die aangesig van die Here te gaan soek. Kom ons kyk 'n bietjie, wat is die toets van enige prediking? Dit moet die boodskap, die volbringde werk van Jesus in die kruis, kan deurstaan. Kom ons vra 'n paar vrae. Rondom jou, wat glo jy? Onthou jy in school soms op die punt van wat glo jy? En dan vra ek vir mense daar buite, wat glo jy? Kom ons kyk gou. Glo jy dat jy moet werk vir jou saligheid? Daar is geloofsgroepe wat teach jy moet werk vir jou saligheid. Jy moet werk om deel te wees van 'n sekere aantal mense wat hemel toe gaan. Ek gaan nie geloofsgroepe nou noem nie. Ok, ek gaan nou nie enige geloofsgroepe noem nie. Ek gaan die leerstellings vat. Jy moet sekere take verrig om enig deel te vorm van 'n sekere aantal mense wat die hemel gaan beerwe. Dan nog 'n vraag aan jou vrou, moet jy iets verrig om vir God aanneemlik te wees? Moet jy iets goeds doen om vir God aanneemlik te wees? Moet jy betaal om God se gunste te ontvang daarvoor? Of om God se seëninge kry? Moet jy betaal vir God se seëninge? Moet jy sekere name of tale ken of gebruik om jou deel van die bruid te maak? Moet jy sekere name herken of sekere name gebruik, sekere taal ken, 'n sekere Bybel lees? Moet jy sekere wette onderhou en sabbate onderhou? Moet jy Ou Testamentiese praktyke onderhou? Moet jy nog feeste onderhou? Wat glo jy? Moet jy aan 'n sekere volk behoort of denominasie behoort? Moet jy 'n sekere etiese groep wees? 'N sekere velkleur? 'N sekere taal praat? Moet jy in 'n sekere area of ligging bly, suid van die Ewenaar, suid van die Eufraat? Moet jy deel wees van 'n sekere volk? Moet jy op 'n sekere dag alleen na kerk toe gaan? Mag jy net 'n sekere organisasie se materiaal bly? Ek praat nie van verskillende denominasies, ek praat van verskillende goeders nou hier, hè? Mag jy net jou organisasie se materiaal bestudeer? Is net jou kerk alleen reg? Moet jy ander bronne buitekant die Bybel alleenlik gebruik om jou te verklaar wat die Bybel beteken? Word daar vir jou ander materiaal gegee gesê, hierdie gaan nou vir jy moet hierdie saam met die Bybel gebruik, dan sal jy nou presies verstaan wat hy sê. Moet jy op 'n sekere manier of op 'n sekere naam of in 'n sekere naam gedoop gewees het om gered te word? Moet jy 'n sekere kerkdenominasie behoort? Moet jy aangeneem of voorgestel gewees het voordat jy eers aan God kan behoort? Moet jy deur iemand anders te gaan om na God te nader? Moet jy deur iemand anders te bid, byvoorbeeld soos moeder Maria of sonder om by God uit te kom? So kan ek aan en aan en aan en aan en aan gaan om vir jou te vra wat glo jy ten opsigte van jou redding. Al hierdie goed wat ek jou nou gevra het, as jy enigszins betrokke is met enigiets vandag, wil ek vir jou sê, jy het besig met 'n boodskap wat teen die kruis gaan. Want vandag is hierdie tendens, en hierso het ek nou gepraat oor 'n paar verskillende name. Ek gaan nie eens die denominasies se name noem, julle sal aflei wie dit is. Hier het ek oor 'n klomp verskillende goeders gepraat. Vandaar word vandag snaaks, jy mag net hierdie name gebruik, anders is jy nie deel van die bruid nie.
Je moet dit hierdie taal, je moet dit hierdie Bybel gebruik, je moet dit hierdie Sabbat onder, je moet die feest doen, je moet dit hierdie ding doen, je moet dit in hierdie naam gedoop wees, je moet dit so praat, je moet dit, je mag niet dit sê nie, mag nie Jesus' naam gebruik nie, je mag nie so, en op die einde van die dag, waar kom hierdie goed vandaan? Wat sê die Bybel? Wat sê die woord van die Heer? Hoe word je gered? Deur genade. Het is een geskenk, het is een gave van God. Niet uit jou werken nie, zodat niemand mag roem nie. Jou redding kom nie uit jouself nie. Jou redding is betaal aan die kruis. Jou redding kom door die geloof in die volbringde werk van Christus aan die kruis. Dit is een gave, dit is een geskenk van God. Niet door jou eie toedoen nie. Niet door iets dat jij moest verrig het om God te please nie. Niks wat jij kan brengen kan voor God aannemelijk wees nie. Behalwe dit wat jy door geloof na hom te bring. Alleenlik door geloof kan ons God behaag. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid in die lewe. Niemand gaan naar die Vader behalwe door my nie. Die derde punt wat ek wil praat, die verstandelose jong man. Nou kom ons praat een bietjie oor hom. Hierdie vrou het hierdie verstandelose jongman verlei. Want in die eerste plek is dis een persoon wat die aggegee het op die waarskuwing nie. Dis een persoon wat die aggegee het op sy verhouding met sy bruidegom nie. Of met sy bruid nie. Dis een persoon wat die agslaan op die waarskuwing van die mense wat sê pas op vir hierdie tugtelose, bandelose vrou wat jou wil mislei nie. Dit is een jong persoon, dit is een persoon, wat ek al, een persoon, in die Bybel praat van een jong man. Maar dit kan, as ons dit nou deurtrek, dan vandag tyd praat ek mans en vrouwens. Dit is een persoon, wat nie omgee oor sy sonde nie, wat smag na die vleeslike begeertes. Want wat was hierdie jong man? Sy tong het net so uitgehang van die welis. Dit is een persoon wat onverlustig het in die sonde en die werke van die vlees. Nou wat is die werke van die vlees? Galasiërs 5 vers 19. Die werke van die vlees is openbaar. Namelijk overspel, hoererij, onreinheid, ongebondenheid, afgoderij, toverij, vijandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naijver, tweedrag, partijskap, afguns, moord en dronkenskap, brasserij en dergelijke dinge. Dit is een jongmans, dit is een persoon, dit is een mens, dit is een, wat die aangeslaan het op die waarskuwings, en gesê het, oppas vir hierdie begeertes van die vlees, oppas vir hierdie goed, wat jou kan ontval nie, nee, hierdie persoon, het al die begeertes van die vlees, geomhels, en dit aangegryp, toe die bandelose, tugtelose vrou by hom kom, en sy sê, hier is het my bra, kom, toe sê, hoe is het my China, hier kom ek, hier kom papa, mama, maak gereed. Hy het nie van gesê, wyk Satan nie, hy het van gesê, kom mama. Nou wil ek vir die kinders van die Here vra, jy wat jouself die kind van die Here noem, vir hoeveel keer sê jy vir die sonde, come to daddy. Hoeveel keer verlustig jy jou in die sonde, hardloop na die sonde, jou tong hang net so uit van die welis vir die sonde. Vir die begeertes van die vlees. Sonder dat jy besef, daai goed gaan jou laat agteruit gaan. Dis 'n struik van die vijand om jou te vang. Die loon van die sonde is die dood. Daai bandelose, tugtelose vrou praat, sy sê sy het haar bed met dekens opgemaak en haar geloftes betaal. Daai spreek in die eerste plek oor seksuele sondes, oor hoerery, egbrekery. En die Bybel praat in die eerste plek oor seksuele sondes en hy sê, jou lichaam is 'n tempel van God. En dan sê die Here, wie die tempel van God skend, sal ek ook skend. Die woord van die Here waarskie ons, 1 Korintiërs 6 vers 18, hoor wat sê die woord van die 1 Korintiërs 6, hy sê, vlug vir die hoerery, enige sonde wat een mens doen is buiten die lichaam, maar wie hoerery bedryf, sondig teen sy eie lichaam.
Efesiërs 5 vers 3. Maar hoererij en allerhande onreinheid of hebzig moet onder jullie zelf niet eers genoem word nie, soos die heiliges betaam. Een van die grootste faktoren wat vandaag een rol speelt in kinders van die Here se lewens is seksuele sonde. Hoererij, egbreek, bandeloosheid. Hulle verlustig hulle in dit. Dan kom sy verder, die bandeloose vrou, dan sê sy, en sy het al bed oorgetrek met Egyptiese linne. Nou as jy dink aan Egypte, waarin praat, as die Bijbel praat van Egypte, dink aan die Israëlieten, wat die hele tijd terug verlang het, terug naar Egypte toe. Waarvan praat het? Dinge wat met afgode gedrek is. Jy hou jou bezig met alles van die wereldse plesieren, met alles wat hier afgoderij bedrek is. Met dingen wat tegen Godse woord is. Met allerlei zonde en praktijken wat tegen Godse woord is. Onreinheid. Dingen wat met afgoderij bevlek is. Nou, dit is dingen wat Godse tijd in jouw leven steel. Dit is dingen wat plek, wat Godse plek in jouw leven wegvat. Waarom moest Israëlieten uit Egypte uitkomen? As gevolg van al die afgoderij. Nou wat sê die woord vir jou vir ons? Jy moet die Heere jou God lief hee met jou hele hart, jou hele verstand. Hoe baie afgoder het jy in jou lewe? Wat jy bo God stel. Wat jy bo sy woord stel. Hoe baie dinge is in jou lewe wat God bietjie een kant toe skuif? Nog een ding wat die tuchteloose vrou gedoen het, sy het haar bed opgemaak, sy het besprinkel met myrre, nou myrre is speserye, alweer en kaneel. Nou as jy kaneel ruik, as jy hoor kaneel, ruik jy mos pannekoek, ne? Lekker, jou bek droel som en so. Kyk, een pannekoek met boter op en kaneelsuiker, baie kaneelsuiker, en hy ding moet so drip, hy moet so stroop, oef, mama, kyk, sien hoe droel my bek nou. Waarvan praat die Bijbel hier so? Daal die goed is, goed is wat, die sonde wat jy na smag, myrre, alweer en kaneel, sy het alles hierdie goed so mooi besprinkel, die werke van die vlees. Oer is so lekker, pastoor, ek vat my ou doppie, my ou drankie nou en dan. Ek vat my ou glasie wynkie voordat ek gaan slaap. Och man, ek trek my satanstokkie man, dit doen ons niemand skade nie. Kijk, ek verlustig my moes nou in die. Kijk, ek vreet nie soos een varkie, ek vreet om raak. Ne? As die kos om soos daarom gevreet te word, pastoor. Kijk, draks, dit sal my moes niks skade doen nie. He? Ek pla moes niemand as ek moes in draks is nie. Alle onrein dinge. Dis wat hy hiervan praat. Al die goed waarmee jy jyself wil verlustig. Ek weet nie wat mense, ja, ek maak het ook dan lichtelik, maar ek probeer, hey, jy moet iets verstaan hiervan. Die bandeloose vrou, wat doe die duivel? Die duivel gaan, ons het een spreekwoord, ek het altijd een spreekwoord, ek sê, die duivel maak die sonde lekker smaak. Ek weet nie, toe jy kind was, wat het hulle vir jou gesê van die bitter medisyne? Die bitter medisyne maak jou gezond. Nou, alles wat ons nou die lekker goed is, is ons nou nie goed vir jou nie. Chocolates is nie goed vir jou nie, dit sit ons nou hier, jy weet, dit soek ons nou een plek om in te gaan. Die steak wat so dik met die vet is, of die biltong maar die geel vet, dit is nie goed vir jou nie. Verstaan nie wat ek vir jou sê, daar is ongezonde goed, en daar is goed wat nie goed is vir jou lichaam nie. Nou, dan sê hulle dis, die bitter medisyne maak gezond. Dit is nie lekker wat ek dalk vandag vir jou sê, en ek geef vandag jou al bitter medisyne om vir jou te sê, die lekker goed is bezig om jou dood te maak, die ding wat jy dink is lekker, jy gaan nog bezig wees om te oreer, wat is vir jou lekker, dan is Jesus hier, jy gaan nog bezig wees om te syp, dan is Jesus hier, jy gaan nog bezig wees om dag en zolle te rol en te blaas, dan is Jesus hier, jy gaan nog bezig wees met jou biervrou, dan is Jesus hier, jy gaan nog bezig wees met jou onreinheid, dan is Jesus hier, jy gaan nog bezig wees met jou draks, dan is Jesus hier.
dan mis jy uit, dan het die vijand van jou gesteel, slag en verwoes. Kan jy sien, ek preek hier oor jou, of jou oor sonde te preek, omdat ek jou wil na, te nakom nie. Kan jy sien, ek preek hier dit oor sonde, omdat ek net vir jou wil preek oor sonde nie. Ek probeer jou waarsku om vir jou te sê, die sonde gaan jou doodmaak, dit steel van jou, dit beroof jou van een prijs, dit beroof jou van iets, wat God vir jou voorberei het. Dit vat jou weg, dit brengt scheiding tussen jou en God, dit breek af wat die Heere recht gemaakt het in jou leven. Kan jy sien die sonde wat jou, wat jy jouself so verlekker in, die onreinheid waarin jy jouself so vergryp, is actually bezig om jou dood te maak. En weet jy wat, spuit kom altyd te laat. Spuit kom altyd te laat, daar gaan een dag kom, waar jy gaan spuit wees daar oor, dan is het te laat. Mense wat die mentaliteit het, man ek sal kan loskom, van ek sal kan los, van ek het kan los, pas op. Hy wat meen dat hy staan, moet oppas, dat hy nie val nie. Net soos die tugtelose vrou. Dis die vijand se triek vir jou. Dis die vijand se plan. Hy wil van jou steel, slag en verwoes. Weet jy wat is of my iets wat ongel uitstaan in die gedeelte? Spreek daar so, spreek is daar vers 19. Sê, want die man is nie thuis nie. Hy het ver weg op reis gegaan. Die geldbeers het hy met hom saamgeneem, en die dag van die volmaans reis thuis kom, sy het hom verlei dier haar baie mooie praatjies, dier die gladheid van haar lip uit sy hom verlok. Weet jy wat, Jesus het vir ons gaan plek voorberei? En weet jy wat is een van die dinge wat die vijand doen, om die kinders van die Here te mislei, vooral in die tyd soos nou? Hy laat die kinders van die Here vergeet dat Jesus terugkom. Net soos die tugtelose vrou, wat sy vir hom sê, die man is ver weg, hy kom eers later terug, man. Weet jy, daar is nog baie tyd om jou te bekeer, man. Daar is nog baie tyd om recht te maak. Geniet mos eers jou lewe. Daar is nog baie tyd om die Here te soek. Ek wil vir jou sê, voordat jy oogies uitvee, is Jesus hier. As ons kyk na die dinge wat in die wêreld aangaan, ek kan nie verstaan hoekom Jesus nog nie gekom het nie. In 2 Petrus 3 sê vir ons, dat dit is genade, want God alleen het sommige verlore moet gaan, maar het allemaal tot bekering moet kom. Maar hy sê, daar gaan een tyd kom waar hy die sekel moet inslaan. Weet jy wat is die grootste ding wat hulle stry vandag? Is die ontkenning en die stryery dat Jesus gaan terugkom. Weet jy hoeveel mense stry oor die wegraping? Ek sien iemand stuur in die week, sê dat ek een post van een of ander klap. Die ou is Hebrew, ek wil vir sê, hy is Hebrew Roots en heilige naam beweging, erg Hebrew Roots, het een video gemaakt oor die valse profete en gekry wat te praat oor die weg, oor die geheime wegraping. Hulle het hele video daarvan gemaakt. Die ouwe is in haar in elk geval. Maar in elk geval, denk myself, weet jy, dis die grootste leen van die vijand. Dis die leen van die vijand. Dis precies wat die vijand wil, om mense te mislei, om te sê, man, moet nie worry nie. Jesus gaan nie terugkom nie. Daar is nie soeits nie, man. Ga man. Jy weet? Dat denk is myself rechtig. Jy speel in die hande van die vijand in. Jy speel die handen vir die vijand. Jesus het gesê, duidelik is daglig, hy kom terug. Hy gaan ons kom al. As jy kyk in die Grieks wat het beteken, hy gaan ons kom al. Ek het al meer preke gedoen in wegraping, uit elke hoek en perspektief uit, dis net nie waar nie. Ek het al die oudste goeders alweer lê. En gewys, wat sê die woord in context? As jy nou nog daarna wil stry, dan weet ek wraggies nie. Dan sê jy, damn on purpose. Die ding is net, Jesus kom terug. Selfs in 2 Petrus 3 sê vir ons, die laatste tyd gaan na mense kom, wat sal sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Daar gaan spotters wees. Die woord van die Here sê, maar mense maak nie hulle oor oop nie. Hulle raak betrokken met snaakse leerstellings, raak betrokken met snaakse goed, raak betrokken met snaakse teachings. Verloon die boodskap van die kruis. Daar is geen ander, hoor die mense, ek gaan vir jou regheid sê, as jy nie Jesus en hom as gekruisigde het nie, is daar vir jou geen redding anderstens nie. Hoor my mooi, ek sê dit reguit. Daar is slechts een manier van redding. Dit is deur geloof in die volbringde werk van Christus aan die kruis, wat Jesus in die kruis vergeet. Sonder Jesus is daar nie ander redding nie.
Jy kan nie werk vir hierdie ding nie, jy kan nie iets over betaal, dis wat ons hy vra net toe gevra het. Jy mors jou tyd in die ander nonsens. Want weet jy wat, meeste van die mense wat so, met die name en met die snaakse goed, nie een van hulle het regtig, genuine oprechte verhouding met die Here nie. Hulle die skyn van godsaligheid, maar die kracht daarvan is verloon. Daarom het gevra het, waarom gloei in God? Waarom is jy kind van die Here? Jesus het vir ons aan plek voorbereid. Sy het omvrij daar baie mooie praatjies. Weet dan sê hy, hy loop skielik achter haar aan, soos een bees wat na die slagpal gaan. As jy val vir al die leens, vir die werke van die vlees, vir die sonde, as jy val vir die triks van die vijand, vir al in die laatste tijd, wat sê hy, hy loop skielik achter haar aan, soos een bees wat na die slagpale gaan. Vir die bees weet nie, het jy al gesê, die bees weet nie, hy gaan geslag word nie. Die bees weet nie, hy gaan geslag word, hy stap maar eeuwig het, hy denk, hy gaan die man net weer in sy kraal in hom kos te kry. En voordat hy weet, boek, te hang hy daar aan sy biltong. Hy sê soos voetboeie wat dien tot tuchtiging van die sot. Wat doen voetboeie? Dit bind jou. Hy sê die persoon wat val vir al die goed, jy gaan in bindingsval. Jy gaan gebondenheid weer ervaar en beleef. Jy gaan geslag word. Hy sê torre die lever, die pijl sy lever splits. Soos hy voel hastig na die vangnet vlieg. Sonder om te weet dat het in koste van sy lewe is. Op die einde van die dag, wat betaal, wat kost dit jou? Dit kost jou siel. Dit kost jou siel. Hoe kostbaar is jou siel vir jou? Hoe kostbaar is jou siel vir jou? Hoe kostbaar is jou siel vir jou? Is jy bereid om jou sielprys te gee vir die werke van die vlees? Is jy bereid om jou sielprys te gee vir 'n valse leerstelling? Vir valse teachers? Vir vals gelowe. As jy bereid om dit te doen, dan wil ek vir jou reg het sê, hoorie mense, ek praat vandag straight forward. Whether you like it or not, ek voel 'n veer, ek sê vir jou wat jy moet hoor. Ek wil vir jou sê, as dit jou mentaliteit is, en jy, dis te glin, jy stupid man. Jy is plain stupid. Liewe Jesus het my gesonde verstand gegee, dis jy, maar weet jy wat, as iets ryk soos een rot, dan is dit een rot. As iets nie vir my sens maak nie, gaan ek krap, en dan gaan die antwoord soek. En as ek sien, die ding is nie reg nie, ek gaan nie my siel op die prys plaas daarvoor nie. My siel is vir my te kostbaar. Dit het bloed gekos, aan die kruis van Golgotha, om my te verlos daarvan. Ek wil by my vader wees tot in al die ewigheid. Ek wil eindelijk vir al die ouwens vraag, wat so betrokken is, wat so strijderig is. Wat is jou doel? Ek wil vraag predikers vraag, vir die ouwens wat die wegraag ons strijd, wat al die name, wat is jou doel? Wat is jou intentie? Is jou intentie om siele vir die koninkryk te wen, so dat die koninkryk van God uitgebreid kan word, so dat mense kan hemel toe gaan, so dat mense gered kan word, so dat mense die ewige lewe kan beerwe, of is jou intentie om net te wys hoe slim jy is? Of is jou intentie net om jou grade af te maak? Of is jou intentie net om geld te maak? Of is jou intentie net om te stry oor wat ook al? Wat is jou intentie? Waarvoor is jy in die bediening? Is jy in die bediening daar so net om die hele tyd, of is jy om net die hele tyd dit te wil, mekkie van die plekkie te wil wees, of is jy in die bediening om te sê, maar luister hier so, ons gaan effectief vir Godse koninkryk werk. Ons gaan siele bereik vir die koninkryk van die hemel. So, ons aan die mense uit die mag van die vijand uitruk, so dat hulle die ewige lewe kan beerwe, wat hier Christus vir ons gegee is. Wat is jou intentie? Ek wil vir sê, meestal van die ander ouens het besel verskilde agenda, iewers along the line. Op die einde van die dag, is daar een ding wat saak maak. As jy die dag voor Jesus, as jy die dag tot sterwe gaan kom, of die dag in die bassein gaan blaas, wat die een ook al eerst te kom, is daar slechts een ding wat gaan saak maak. Het jy Jesus gehad? As jy gewas deur die bloed van die lam, as jy weergebore, het jy Godse gees?
Het jy Jesus aangeneem as jou redder, jou saligmaker, verlosser? Het jou geloof en vertrouwen op hom geplaas? Glo my mense, daar is niks anders wat gaan saak maak hy dag nie. Jou kerkdenominatie gaan nie saak maak nie. Jou prediker, priester, pastoor, dominee, sangoma, wat ook al jy wil gehad het, gaan nie daar saam met jou wees nie. Jy gaan alleen voor God pas staan. Jy gaan alleen rekenskap gee. En as God jou die vraag moet vraag, wat gaan jy vir hom sê? Die Heere waarsku ons om waakzaam te wees. Ons sien die komst van Jesus is voor die deur. Het is nou die tijd om ons pand te bewaar. Het is nou die tijd om gereed te wees. Het is nou die tijd om die bruidegom te verwachten. Ek wil sê, dis daarom nog nie te laat om recht te maken. Jy kan nog, daar is nog tijd terwijl Jesus vertoe van te kom. Maar ek wil eindelijk sê, jy moet nie nog wacht om recht te maken. Jy moet al gereed gewees het. Hoe kostbaar is jou siel vir jou? Wat sluit hy af by gedeelte van vers 24 af van Spreuke 7? Kom die woord vir jou, hy sê, hoor dan nou my seuns en luister na die woorde van my mond. Laat jou hart nie afwijk na haar wee nie. Dwaal nie rond op haar paie nie. Wat sê, oppas vir die misleiding, oppas vir al die goed wat gaan gebeur. Moenie daarby betrokke, hy sê, want baie is die gesneveldes wat sy laat val het. Wat sê die woord van Here vir ons? Breed is die pad wat na die verderf lei, en smal is die weg wat na die lewe lei, en daar is min wat het vind. Hoor sê, baie is die gesneveldes wat sy laat val het, en talryk almal wat deur haar vermoor is. Sjo, haar huis is wee na die doodryk. En as ons praat van die doodryk, as jy by reeksfundament van die lewe na die dood, die doodryk is die plek waar almal heen gaan wat verlore is. Hy sê wat aftal na die kamers van die dood. Tja, hoe duideliker wil jy dit hee? Dan kom Matteus 24 vers 42, en dan gaat dis die vers waarmee ek gaan afsluit, Matteus 24 vers 42, waak dan, omdat jy nie weet wat uur jylle Heere kom nie. Jesus het vir ons gaan plek voorbereid. Hy het gesê, hy gaan weer terugkom. Maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Sal hy wel die bruid in gereedheid vind, sal hy wel die geloof op die aarde vind, of gaan hy jou vind besig met die bandelose, tuchtelose vrou? Ek hoop julle verstaan, ek praat nie van een fysische vrou nie, ek het hier een bietjie vergeestelik. Waarmee gaan hy jou besig vind? En waarmee is jy besig? Wat is die stand van jou geloofslewe? En as jy vandag ongemakkelijk voel, of achterkom, dit is nie reg nie, jy het vandag nog tyd om het reg te maak. Bekeer jou van hy wee af. Kom by die boodskap van die kruis. Kom by Jesus' voete. At the cross, there I saw the light. There is always room for one more. Die Heere wil jou red, die Heere wil jou genees, die Heere wil jou aanraak. Maar die bal is in jou hande. Jy gaan nie enig kan sê, ek het nie geweet nie. Hou op met godsdienstige speelikies. Hou op met snaakse dinge. Kom by die kruis uit. Hy wie die Seun van God het, het die lewe. Hy wie nie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Amen. Ons sluit af. Vader, baie baie dankie vir die woord vanmôre. Ja, Heere, dis baie keer maar een harde woord om te hoor, maar dit is een nodige woord, Heere. Vader, ek wil bid dat u deur hierdie woord sal spreek tot mense se harte, Heilige Gees. Ek wil bid dat u die harte sal aanraak en dat u die oortuiger sal wees. Heere, ek het die woord gebring en ek het na die beste van my vermoë die woord gebring. Maar dit is nou in u hande, Heere, om die oortuiging te doen in die harte van die mens. Daarom wil ek vanmôre bid, Heere, dat elkeen wat na u toe kom,
Here, dat jullie sal aanraak. En elkeen wat vanmorgen besef, hulle saak met u is die reg, hulle lewe is die reg nie. Na u toe sal draai, my God. En u sal soek. Dankie, Here, dat ons weer vanmorgen kan deel gehad het aan die woord. Kom self en kom seën die woord in ons harte. En ek bid het vanmorgen in Jesus naam. Amen.